Ekonomiese sake word met trots geborg deur Valdevie Evergreen, Suid-Afrika se veiligste aftreeoord. Geniet jou volgende hoofstuk met volkomme gemoedsrus in die Kaapse Wynlande. Nou die afgelope week toe sien ek nou in die koerant toe wys hulle nou van hierdie ouens wat nou na bewering hulle vingers so 'n bietjie op die verkeerde plekke gehad het en hierdie reusagtige bedrag geld nou bekom het, en met hierdie groot bedrag geld wat hulle op die verkeerde maniere bekom het, het hulle vir hulle die grand karre gaan koop en die groot huise gaan koop en sulke goeders. Toe sit ek nou 'n klomp dinge en dink, net so terloops, hierdie so half tong in die kies, so moet dit ook glad nie as finansiële advies beskou nie, hoor. Ek het maar net gewonder. As ek nou op 'n of ander manier op die verkeerde manier 'n paar 100 miljoen rand in my rekening kry, wat gaan ek daarmee doen? Wat kan ek daarmee doen om dit weg te steek, byvoorbeeld? Nou, een van die eerste dinge wat jy sekerlik nie moet doen nie. Jy gaan koop nie 'n vreeslike groot plat kar nie of 'n klomp van hulle nie. Jy gaan koop nie vir jou vreeslike groot huis nie, want dit is mos nou soos om jou hand op te steek en sê kyk hier so na my. Jy trek hier hopeloos te veel aandag. En wat vir my nou nogal vreemd is dat SARS het nie hierdie goeders raak gesien nie en ons het nie optrede van SARS se kant af gesien nie, waarvan ek in elk geval weet nie. So hoekom het jy 'n invorderingsdiens nie op die een of ander manier alreeds begin vra hierso nie? Maar een van die groot dinge wat jy verkeerd doen, is sekerlik om dit so opsigtelik te maak dat jy ewe skielik toegang het tot 'n hele klompie geld. Maar hoe gaan 'n mens nou te werk as jy nou 'n klomp geld het en jy wil op die een of ander manier wegsteek? En die kort antwoord is, ek weet nie eintlik, daar's nie eintlik baie maklike maniere nie. Om my geld in kontant te hou is nie 'n slim plan nie. Banke gaan in elk geval nie vir jou kontant gee nie. En om die geld te was, die kontant te was, is ook baie moeilik. Jy moet in een of ander kontantbedryf ingaan en dan op daai manier probeer om die geld te gaan was. Jy kan stuk van die geld oorplaas internasionaal. Jy word toegelaat om sekere bedrae oor te plaas, maar ook nie so baie nie. As ons praat van honderde miljoene rande, gaan dit vir jou verskriklik lank vat om hierdie geld oor te plaas. Die maklikste manier wat ek aan kan dink om 'n klomp geld skielik weg te steek, is om na een of ander platform toe te gaan en een of ander kriptogeldeenheid daarmee te koop, soos Bitcoin byvoorbeeld, en dit om te skakel miskien na ander kriptogeldeenheid toe en uiteindelik daai geld dan nou ergens anders daar in die wêreld op die een of ander manier weer in 'n bankrekening te kry. Maar dit is ook nie maklik om dit te doen nie. So dit lyk my om 'n vreeslike klomp geld te hê is eintlik 'n baie groot probleem, veral as jy die geld op 'n onregmatige wyse bekom het.